Op hierdie geseënde Vrydagoggend, en wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vanoggend. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur nog 'n week gedra is en dat ons ook deur laasnag behoed en bewaar is. Ek hoop julle is reg vir hierdie dag wat voor lê, vir alles wat julle moet doen. Kom ons begin hierdie dag op die regte manier met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Vader, baie baie dankie dat ek my boetie en sissa na U toe kan bring vanoggend. Vader, dankie dat ons U alle eer en lof en heerlikheid kan gee dat ons gespaar is om hierdie dag te betree. Vader, dankie dat U ons deur die nag gedra het en ook dankie, Here, vir al die seëninge wat ons ontvang het deur hierdie week, vir die krag en die wysheid om elke dag te kan aanpak. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat by die werk is. Vader, mag hulle dag gevul wees met vreugde en vrede daar by hulle werk. Ek bid, liewe Here, dat die lig van Jesus Christus so sterk deur hulle sal skyn, Vader, dat dit al die ander mense sal beïnvloed. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat elkeen sukses sal behaal by hulle werk. Ek bid, liewe Here, vir bonatuurlike krag en goddelike wysheid om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is vir elkeen wat by die huis is. Vader, mag dit wat hulle doen vandag geseënd wees, of wat iets kleins is, iets groot is, binne die huis of buite die huis. Bid ek, Here, dat hulle vreugde sal vind in dit wat hulle doen. Ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle aanpak. En liewe Here, mag dit voorspoed lewer in Jesus naam. Vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek, Here. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry. Vader, mag my boetie en sissa verfris wees wanneer hulle die volgende skof moet aanpak. Ek bid vir kalmte en rustigheid wanneer hulle slaap, dat daar niks sal wees wat hulle slaap gaan steur nie in Jesus naam. Vader, dan wil ek net vir U kom baie baie dankie sê vir elke gebed wat U verhoor. Vader, dankie vir mense wat gevra het vir genesing, dat genesing plaasgevind het. Dankie dat U elkeen vertroos wat vertroosting nodig het. Dankie vir uitkoms, dankie vir seisoene wat draai. Dankie, Here, dat geen gebed ooit te klein is om te hoor nie, of ooit te groot is wat U nie kan hanteer nie, want ons weet, Vader, U is tot alles in staat, want U is groter as dit wat ons ooit sal besef. Vader, ons weet ook, uit U, deur U, tot U is alles moontlik. Vader, ek bid in Jesus naam dat U asseblief ook vir my boetie en sissa sal beskerm deur hierdie dag en vir elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind, asseblief, Here. Dit bid ek gelowiglik in die kosbare lieflike naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. Sterkte met alles wat julle gaan doen. En natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.